jy wil graag altyd die beste vir ons kinders hê. Ons wil hê hulle moet die lewe kan geniet en geleenthede kan hê. Hier waar ek en jy in die begin van 'n nuwe jaar staan, dink ek God wil vir ons dieselfde hê. Ek lees nou die dag die mooi gedeelte in Jesaja 29 vers 11 waar daar staan: Ek weet wat die Here wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teespoed nie. 'n Toekomsverwagting. God wil graag hê dat ek en jy die lewe moet kan geniet, dat ons moet kan lief hê, kan vergewe, kan lewe in die geloof. Maar die probleem is ek en jy maak verkeerde keuses. En die keuses wat ons maak, het 'n rimpeling effek op ons en ook op die mense rondom ons. Mag jy hierdie jaar die regte keuses maak. Want as jy die regte keuses maak, sal jy iets beleef van dit wat God vir ons beplan. Voorspoed en nie teespoed nie. 'n Toekomsverwagting. Kom ons probeer hierdie jaar dink met elke liewe keuse wat ons maak, sodat ons die regte sal kies en nie die verkeerde nie. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, hier waar ons die begin van 'n nuwe jaar staan, wil ons vir U sê dat ons dankbaar is dat U ons Vader is en dat ons mag weet dat U vir ons die beste wil hê. Dat U vir ons voorspoed beplan en nie teespoed nie. Help ons egter om die regte keuses te maak sodat ons binne hierdie plan van U vir ons kan bly. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen.